Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 11 vir 3 tot 9 Desember. En ons onderwerp vir les 11 vir hierdie week is eindtyd misleiding. Ons geheteks hierdie week vind ons in 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 en dit lees soos volg. En geen wonder nie want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15. Ek lees weer. En geen wonder nie, want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie maar hulle einde sal wees volgens hulle werke 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 Kom ons bid saam Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid ons het om hierdie lesie saam te bespreek om u woord te open en daaruit te leer Hemelse Heer daar's baie misleiding en die duiwel gebruik die Bybel om mense te mislei Daarom bid ons u Heilige Gees van God asseblief lei ons vandag in u woord dat ons u woord regmag sny ons bid dit in Jesus se naam Amen Ag, goeiemôre. Baie welkom by ons bespreking vir vandag se les en baie dankie dat u saam met ons inskakel. Ons is vandag by Dinsdag 6 Desember en ons kyk na reïnkarnasie. Nou, hierdie reïnkarnasie of sielsverhuising se fondasie is in die heidense beskouing van 'n onsterflike siel. En, en daar is nog steeds vandag baie wêreldwyse godsdienste wat aan hierdie leering vashou. Nou alhoewel die meeste van die Christene Ongelukkig en die onsterflikheid van die siel glo dat die mens nadat hy dood gegaan het, hy in die hemel of in die hel gaan wees, ehm um, dat jou siel voortleef of jy nog gered of verlore is. Ehm um, is daar ook Christenkerke wat ook glo in die reinkarnasie. Ehm um, dat so 'n onsterflike siel deur baie siklusse van dood en hergeboorte beweeg. En dan word hierdie reinkarnasie proses beskou as 'n proses van geestelike evolusie waar jy ewiglik in hoër vlakke beweeg opreis na volmaaktheid. Byvoorbeeld die Hindus glo in die samsara waar jy deur ses lewensvlakke beweeg. Eerstens is dit uh, verander jy na 'n waterdiertjie, dan 'n plant, dan 'n reptiel of 'n insek of dan 'n voël of dan een of ander landdier en dan 'n menslike wese wat ook die hemelse wesens insluit. Maar ruslessie vra vir ons ons moet bietjie kyk na Hebreërs 9 vers 25 tot 28 en 1 Petrus 3 vers 18. Kom ons lees dit gou. So Hebreërs 9 vers 25 sê: Ook nie om homself dikwels te offer soos die hoëpriester elke jaar in die heiligdom ingegaan met bloed wat nie sy eie is nie, want dan moes hy dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld af. Maar nou het hy eenmaal in die volëinding van die eeue verskyn om die sonde deur sy offer weg te neem en net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel soos Christus ook nadat hy eenmaal geoffer is om die sondes van baie weg te neem vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat op verwag tot saligheid en dan in Petrus 3 vers 18 lees wat Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei hy die regverdige vir die onregverdiges om ons tot God te bring hy wat wel gedood is na die vlees maar lewend gemaak deur die fees. Nou indien Jesus net een keer gesterf het en dan ook net een keer gely het en alle mense ook net een keer sterf en daarna die oordeel, waarom glo sommige beweerde Christene in een of ander vorm van reïnkarnasie? Nou, ek het nou al so baie keer ervaar en ek verbaas my elke keer dat mense glo wat hulle wil. Hulle sukkel om die waarheid te glo. Hulle sukkel om te glo wat hulle moet glo al is die waarheid baie keer so baie duidelik in in die Bybel uitgespel vind die mense dit moeilik om dit om dit daai waarheid raak te sien maar hulle sal die grootste klomp nonsens sal hulle so maklik opeet soos soetkoek en um, die dissié sê een van die redes hiervoor is omdat uh, uh, daardie teorieë wat vir, wat hulle so graag wil glo vir hulle vrede en vertroosting verskaf en uh, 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 dat mense dan nou uh, glo volgens wat vir hulle die maklikste is. Maar vir hulle wat die Bybel ernstig opneem, is daar geen manier dat hulle die teorie van reïnkarnasie sal aanvaar nie. Hoekom nie? Want eerstens weerspreek so 'n teorie die Bybelse leering van die sterflikheid van die siel, waar die Bybel sê die siel wat sondig is, sal sterwe. Daar nou, is so sien hierso in die lesie is daar 'n drukfout. Dit sê die onsterflikheid van die siel. Ek het die o en die ondood getrek. Dit is net 'n drukfout. Dit is die sterflikheid van die siel. En dan ook die opstanding van die liggaam. En ons gaan dan nou 1 Tessalonisense 4 lees. En dan 'n tweede rede is wanneer dit weerspreek die lering van redding deur genade en deur geloof alleen in Christus Jesus. En dan word nou staat gemaak op die werke van die mens. Efesiërs 2 vers 8 tot 10 sê dit so duidelik want uit genade as jy gered het deur die geloof en dit nie uit jouself nie dis 'n gawe van God nie deur die werke nie sodat niemand mag roem nie. Dit beteken nie ons bel moet nie werke wees nie want kyk wat sê vers 10 want ons is sy maakse ons geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel. En dan derdens ehm um, weerspreek dit die Bybelse leering dat ons ewige lotsbestemming ehm um, bepaal word deur ons lewensbesluite nou hier in hierdie lewe. Jy kan nog kyk na Matteus 22 vers 1 tot 14, Matteus uh, 25 vers 31 tot 36 om hierdie derde punt dat jou lotsbestemming ehm um, eh uh, uh, bepaal word deur jou besluite vandag. Goed dan vierdens miskien dit die werklikheid van Christus se tweede koms want hoe kom ons dan dat daar 'n tweede koms is as daar net drie inkarnasies tot dit volmaak is. En dan vyftends wil dit voorstel dat daar daarna doodse geleenthede is om gered te word waar ons dit mos heilig gesien Hebreërs 9 vers 27 wat sê en net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel Die Bybel is doch baie duidelijk. So dit is glad nie Bybels nie. Daarom daar is geen plek vir die opvatting van reïnkarnasie in die Christelike geloof nie. Maar ons het hierdie hoop. Dank die Vader wat ons vind in 1 Tessalonisense hoofstuk 4 en ek lees van vers 15 tot en met vers 18. Ek sluit hiermee af. Dit sê wat dit sê ons verhef deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here die oorsaap en as hoe genapie sal voorwees nie want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep met die stem van die aardse engel en met die geklank van die basyn van God en die wat in Christus gesterf het sal eerste opstaan daarna sal ons wat in die lewe oorbly saam met hulle in wolke weggevoer word die Here teëge moet in die lig en so sal ons altyd by die Here wees bemoedig mekaar dan met hierdie woorde kom ons bid Hemelse Vader baie baie dankie vir u versekering Here dat Wanneer ons doodgaan, dit nie die einde is nie, maar dat U ons gaan opwek. En dankie, ons o vader, dat daar nie so iets bestaan soos reïnkarnasie wat 'n mens 'n gogga is of 'n rond of dan een of ander dier is waar ek deur my eie werk en my saligheid moet verkry nie, want Here, ek weet daar's niks goeds in my nie. My verlossing is in Jesus aanleen. En vir daai genade, Here, lof en prys ek U. En bid ek U, Here, asseblief om ons geloof altyd daarin te versterk. By dankie vir die les. Wees met elkeen van ons hierdie res van die dag. Is ons gebed asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar's hy. Baie dankie dat julle saam ons al gekas het vir vandag se les. Dankie vir elkeen wat die duimpknopie druk. Jou kommentaar en jou bemoediging, dit word reg opreg waardeer. Tot volgende keer. God se rykeseën.